Psalm 146. Halleluja, loof die Heere, o my siel. Ek wil die Heere prys so lang as ek lewe. Ek wil psalm sing tot eer van my God so lang as ek nog daar is. Vertrou nie op prinse, op die mensekind, by wie geen heil is nie. Sy gees gaan uit, hy keer terug na sy aarde toe. Op daardie dag is dit met sy planne gedaan. Welgelukzalig is hy, wat die God van Jakob het as sy hulp. Wie sy hoop is op die Heere, sy God, wat hemel en aarde gemaak het, die see en alles wat daarin is, wat trou bly tot in ewigheid, wat aan die verdruktes reg doen, wat aan die hongeriges brood gee. Die Heere maak die gevangenes los. Die Heere open die oë van die blindes. Die Heere rig die wat gebo is op. Die Heere het die regverdiges lief. Die Heere behoed die vreemdelinge. Hy rig wees en weduwee weer op. Maar die weg van die goddelose maak hy krom. Die Heere is vir ewig koning. Jou God, o Sion, is van geslag tot geslag. Halleluja!